Goeienaand. Ek is juffrou Sophie en vanaand is my 90ste verjaarsdag. Dieselfde prosedure as laas jaar, juffrou Sophie. Dieselfde prosedure as elke jaar, James. En al my vriende is hier om dit saam met my te vier. Jan van Riebeek, Nathaniel, president Mandela, generaal Delarey en biskop Tutu. James het 'n wonderlike ete vir ons voorberei en hy het ook seker gemaak daar is meer as genoeg om te drink. Ek dink ons kan 'n bietjie witwyn saam met die vis geniet. Witwyn saam met die vis. So toe. Kom drink 'n bietjie saam met ons. Terwyl jy hier is, kyk Sopper Vir Een. Dis 'n Suid-Afrikaanse spoof. Sien jy dit in die teater? Maar by jou. Kom lag lekker vir die klassieke Dinner for One en die Suid-Afrikaanse spoof Sopper Vir Een in die Etienne Rousseau Theater op Sasolburg op 24 September om 3 uur. Bespreek nou by ertickets.com of by dinnerforone.co.za.